Paulus is besig om vir die gemeente te vra om vir hom te bid. Te bid dat hy sal aanhou om die goeie nuus te verkondig. En dan vertel Paulus dat daar slegte mense is, of bose mense wat hom probeer keer, wat hom probeer stil maak, wat probeer maak dat hy nie sy geloof kan uitleef nie. En dan gaan hy verder en dan praat hy met hulle en hy sê, maar die Here sal julle ook van die bose bewaar. Ons weet, julle sal aanhou doen wat ons wil hê julle moet doen. Julle sal aanhou om die goeie nuus te lewe. Julle sal aanhou om reg te praat, reg te doen, reg te dink. Al is daar bose in die wêreld, al is daar bose mense, al is daar slegte mense wat jou wil stilmaak, wat teen jou werk, al is daar slegte mense wat jou wil keer, wat jou wil verbied, die Here sal jou bewaar. Hou aan om te doen en hou aan om te doen wat ons vir julle geleer het. Het is so belangrik vir ons om dit ook te hoor. En ook te hoor dat in die lewe gaan dit nie maklik wees nie. As ek en jy ons geloof regtig gaan uitleef, as ek en jy gaan probeer om te leef soos wat Jesus gesê het, soos wat Jesus wil hê ons moet leef, daar gaan ons teenkanting kry. Daar gaan slegte mense wees wat ons gaan keer, wat nie van gaan hou in hoe ons goeders doen nie, wat teen ons gaan wees. By die werk, by die skool, by jou huis, in jou familie, tussen jou vriende. Baie keer is dit mense wat hulle self Christene noem, maar wat my en jou gaan keer en ons pad gaan staan om ons geloof uit te leef. Paulus sê, vertrou die Here, hou aan om te doen wat reg is. Hou aan om te praat wat reg is. Maak nie saak wat nie. Mag ek en jy vandag dit onthou en mag ek en jy vandag aanhou doen en sal doen wat vir ons voorgehou is. Wat Paulus, Jesus, die Bybel vir ons leer, vir ons wys wat dit beteken om te lewe, dat ander kan sien God is in beheer van my lewe. Here God, dankie dat U in ons is. Dankie dat U by ons is. Dankie dat ons in 'n wêreld kan leef waar daar boosheid is, waar daar slegte mense is wat U goeie nuus wil keer. Doelbewus of nie doelbewus nie. Here, ons weet dat daar so baie mense is wat elkeen van ons persoonlik eerder sal wil stilmaak, eerder in 'n boksie sal wil druk om soos die wêreld te praat, soos die wêreld te dink, soos die wêreld te doen. Gee ons die moed om te doen wat U wil hê. Maak nie saak wat nie. Amen.